In Romeine 13 vers 12 tot 14 word twee soorte lewens teenoor mekaar gestel. Die een soort lewe is 'n lewe van die nag. Voorbeelde daarvan is skandelike dinge soos uitspattigheid, die misbruik van drank, seksuele losbandigheid, goddeloosheid, 'n bekleierery en jaloesie. Dis 'n lewe wat deur ons sondige natuur en begeertes gedryf word. Ons maak soos ons lus het. Dis die lewe wat glad nie by volgelinge van Jesus Christus hoort nie. Want dit is die lewe wat volgens Galasiërs 5 vers 17 tot 21 uitloop op die dood. Mense wat hierdie lewe leef, sal nie die koninkryk van God ontvang nie. Hulle sal hel toe gaan. Daarom word teen hierdie lewe gewaarsku. Die lewe wat volgelinge van die Here Jesus moet leef, gaan nie oor ons sondige begeertes en ons sondige behoeftes nie. Dis 'n lewe waar ons God eerste stel. Ons neem die wapens van die lig op en leef die lig wat Jesus Christus in ons lewe gebring het. Die Here Jesus het volgens Matteus 5 vers 14 gesê dat sy volgelinge die lig van die wêreld is. Daarom leef ons, soos Galasiërs 5 vers 22 tot 26 sê, nie vanuit ons sondige begeertes nie, maar deur die Heilige Gees wat in en deur ons werk. Hoe meer ons Christus deur die Heilige Gees in ons lewe inbring, hoe meer skyn sy lig deur ons. Watter soort lewe leef jy? Leef jy nog as mens van die nag wat vasgevang is in sonde, of leef jy as volgeling van Christus, die lig en nuwe lewe wat hy vir jou gebring het?